Mijn naam, of mijn naam is Albert Slauwert. Mijn voorname is Johannes Albert Maarten. Ik ben oorspronkelijk van de Vrijstaat. Ik kom daar uit van Welkom in Woonansris. Is ook afkomstig. Ik was in Laerskool Brandwag Volksskool en mijn hoërskool was Wesselmarie. Om een beetje van die school te vertellen, ik was een kranige sportster. Goeie SA skole tennis gespeel, Vrystaat landloop gehardloop, karate champ geweest en goeie rugby gespeel in die laerskool, ook in die hoërskool. En was maar een leier geweest van jongs af en ek kom uit een baie, baie goeie huis uit. My pa se naam is ook Albert, ook Johannes Albert Maarten Slauwert en my ma se naam is Marinda Slauwert. Ek het een sister, sy is 13 jaar ouder as ek. Ja, ek sy verskil 13 jaar ouder uit tussen mekaar, soos uit mekaar uit met tyd. Om so vinnig bietjie data te vertel, is ek het 'n broer gehad, hy is oorlede met geboorte, en tussenin het my ma nog 6 miskramme gehad met ook geboortes, en dit was 'n moeilike tyd in 'n pad gewees van haar, maar sy het nooit opgehou bid om nog 'n seun te kry nie, en die Here het my toe in die wêreld gebring deur my ma. Ons weet ook, ja, in die woord van God staan daar, dat God ons wonderlik vreesloos geskaap het en delikaat met sy eie hande. So, ek is dankbaar dat ek in die wêreld gebring is en ek is dankbaar vir 'n wonderlike ma en pa. Om te begin, ja, ek gaan begin praat van ons allemaal die story om te vertel in die wêreld, maar dis nie net die story nie. Dit is ek een Godse getuienis, een story wat ek kan vertel aan mense, wat in die selle stryd besig is, dalk nou in die stryd is, of met die stryd oorgegaan het, of dalk, is nog steeds een tsunami in jou leven. Ek voel baie keer, het is belangrijk om hierdie goed in die licht te bring, en nie net vir jouself te hou nie. Waar ek ook al nou is, praat God ook deur my, en ek hoop dit raak mense aan, met hulle harte, en dat hulle kan besef, oor die, dit is een dwelmstrijd in hierdie wêreld waar ek was. Ek was een rugby ster gewees, dit was nie net een rugby strijd die me, dit het toe een dwelmstrijd begin raak. Ek was 24 toe my rugby carrière gestop, ek was in een kar ongeluk, ek het geëxperimenteer met kokain, dit het naderhand so erg geraak, dat ek 10 gram een dag gebruik het, net om normaal te functioneer, en dit te gebruik om werk toe te gaan, dit te gebruik om sê met mense te praat, en dit het bykie hand uitgeruk, waar dit my klomp geld gekost het, R3000, een dag, en alles het met mekaar uitgeval. Die ochtend vroeg het ek opgestaan, ek was op pad om rugby te gaan oefen, maar nog steeds het ek dwelms gebruik op die pad. Ek het my male gesê, ek is op pad om te gaan oefen, en voor die tyd het ek een stem gehoor praat, en het was Godse stem. God het my gesê, gaan sterf. Ek het dadelijk gebid, en ek het gesê, Here, as ek sterf, kyk na my ma en my pa, want het gaan vir hulle baie moeilik wees. God het my gepraat, het gesê, goed so, dit was nie lang nie, toe het ek my bakkie gerol, het is seker 5, tot 5 sekondes, 10 sekondes net daarna, waar ek my bakkie gerol het, en ek is uit die bakkie uitgeslinger. Ek het 30 meter van die bakkie afgelê, dit was soos 'n wind wat gewaai het, ek het soos 'n deur die lug getrek, en ek het gevoel, dit my tydslag. Ek het op die paai geval, heeltemal, en daar is 'n man daar by my gewees, het vir my gevra, wie is jy, en kan ons jou pa bel, en ek het hom dadelik geantwoord, kan ons, ja, dis reg, dat ons my pa kan bel. My pa het aangekom, en hy het geskree, my seun gaan dood, ek was heel rustig gewees, ek kon net nie my bene voel nie. Vandaar was ek in ambulance in gewees. The Miracle Place. Wat is The Miracle Place? Jy kan op Facebook gaan kyk en follow The Miracle Place. Miracle Place kan jy naartoe kom vir die volgende redes. As jy drug addict is, as jy 'n issue het, aan selfoon verslaaf is, jy is aan suiker verslaaf, whatever jy aan verslaaf is, jy kan kom inboek vir 'n maand, jy kan inboek vir 'n jaar, jy kan inboek vir 6 jaar. Maar kom na The Miracle Place. Ons skep vir jou hier 'n omgewing vir Jesus Christus.
en dan kan jy hom aanneem. En uit Miracle Place uit, the Miracle Place, vat ons die mense en ons oreed hulle of hulle dan nie wil vir sendelinge gaan nie en 'n bietjie 'n stappie verder gaan nie. Wat the Miracle Place ook bied is partykeer net 'n fire miracle event. Dis sommer net vir 2 dae. Wat jy kan kom en as jy wil vuur van God hê, dan kom kry jy sy vuur. Natuurlik kan jy net vuur kry en dan gemaak jy hom weer dood en kom kry vuur. Jy moet dit blywend hou met die woord van God. Maar jy kan hiernatoe ook mense bring wat kanker het. Hulle kom boekie in nie, maar hulle kry daai miracle en fire events. So hou dit dop op the Miracle Place se Facebook en as iemand siek is, kom daai 2 dae en kom dat die persoon gesond raak. Julle is so welkom. Volg ons, die Here seën. Dokters het besluit saam my pa of hulle my gaan oopsny van bo tot onder om te kyk of enige medige bloeding is nie. My pa het gesê nee, ons staan in geloof en my rug is geopereer. My bekken is afgeskeer. Ek weet nie van hoeveelste wervel af nie. En ek het wakker geword in ICU met gewigte wat aan my voet hang. Ek was omtrent vir 3 tot 4 maande in ICU gewees waar ek in 'n maand, bietjie langer as 'n maand in 'n koma was. Weet jy, dit het eers na die tyd gebeur. En van daar af was ek in 'n eenheidsaal gewees amper vir 6 maande. My rugbyloopbaan het gestop. Ek was 24. Ek het 47 games professioneel gespeel en dit het net daar gestop. Ek het gevoel my hele lewe het uit mekaar uitgeval. Ek het gevoel ek weet nie wat se kant toe nie, waar gaan ek begin, waar gaan ek opbou? Baie mense het vir my gesê jou rugbyloopbaan is klaar en ek het dit aanvaar. Ja, maar ek het gesê Here, wat nou? Waartoe nou? Wat gaan nou gebeur? Wat ek het niks anders nie. Wat se talent is daar nog wat ek kan uitoefen? Nou goed. En dit was maar net 'n doodse stilte. Dit was nie lank gewees nie. Het ek in die hospitaal die foon gekry en ek het weer my dealer begin bel en dit was van daar af weer 'n stryd met dwelms en dit was insanity gewees wat 'n mens dit oor en oor doen en mens verwag 'n different result, maar dit is insanity. Dit is eintlik maar net 'n leuen wat jy glo en jy glo die leuens van Satan en hy kom steel, dood te maak en te vermoor. Net daarna toe ek in 'n rehab Healing Wings, ek was daar gewees vir 6 tot 9 maande en uitgekom, weer eens geval. Ek het gedink ek gaan hier op my eie doen, maar ek besef mens kan niks sonder God doen nie. As God nie die middelpunt is van jou lewe en die middelpunt van alles nie, gaan niks by mekaar bly nie. Ek weet, ek besef, ek het die 12 stappe gedoen, stap 1 was powerless, en dit is baie keer dat die mens powerless elke dag van jou lewe, maar net te accept dat God alles ten goede sal meewerk vir die wat hom lief het en waarvoor hy jou geroep het vir 'n purpose. So, nie niks is vir niks nie, dinge gebeur in jou lewe tog dat God met jou werk en so dat jy met ander kan werk en soos vandag waar ek 'n getuienis kan lewer. 24 jaar soos ek gesê het om terug te gaan het ek die kar gerol en rugby loopbaan gestop. Dit was nie lank daarna nie toe ek sianiet in die kokain gekry en ek was vergiftig. My hart het gaan staan 2 keer. Hulle kon nie aard op my liggaam kry nie. En eindelik het my suster my lewe gered om vir die dokter te sê om te kyk by my lies of haar are is. Ek is 'n man wat vol are is. En sy het my lewe gered en God het my daag weer my lewe gered om nie op te gee nie. Die masjiene was op my gewees, hulle het 2 keer die masjiene op my hart gesit om daai skokmasjiene en ek het 2 keer teruggekom. Ek het wakker geword weer eens in die ICU. My medies was uitgeput. Die dokter het vir my gesê, vir my pa gesê, hy sal dit betaal, hy het, om my te help goed. My hande was vasgemaak. My water was pik swart gewees en mens kon nie sien nie geryk het aan my wat nog uitgekom het. Daar was 'n pyp in my keel, ek kon nie normaalweg asemhaal nie en 'n gat in my long. Vandag prys ek Here weer eens dat hy my lewe gered het. Weer eens sit ek hierso en ek wil al die roem en eer vir hom gee. Nie daarna nie, nie lank daarna nie. Toe ek demoon gevange. Pastoor Jeugmeier het gekom, hy het gebid. Hy het by my bed gesit, op sy knie gegaan en hy het my gesê: "Ali, die Here weet."
Het is nie lang, ek het in tale gepraat. Het saam my gebid, toe begin ek tale praat. Toe het gevoel of 'n slang uit my kom. En ek het soos in die bedde goed geskeer en op die bed het ek gesuil soos 'n slang. Hy het hierdie demoon bestraf in die naam van Jesus en het uitgekom. Hy het my vasgehou, my pastoor, hy het agter my geloop. Toe het gevoel of ek fisies in die wolke loop. Speer International en Speer SA. Speer SA is Speer Suid-Afrika. Nou, wat ons doen, is ons stuur sendelinge uit. Na hulle klaar gestudeer het by School of Fire, kan hulle gaan na verskillende werelddele en plekke. Ons het ook sendelinge daar buiten. Jy kan ook bydra by dit. So, Speer International stuur sendelinge uit. Maar wanneer ons in School of Fire studeer, en die ou bring sy kant en hy munt uit, dan raak hy 'n speer, soos ons dit noem. En dan is hy Speer SA. En dan bekwame hy 'n versendeling, 'n pastoor, 'n evangelis, 'n berader, maak nie saak nie, en werk vir die Here. Maar mense daar buite het partykeer ondervindinge jare al vir Jesus. Hulle het nie 3 jaar gestudeer nie, maar hulle wil ook graag sendelinge raak, maar hulle kan nie vir 3 jaar kom nie. Dan bel jy ons het 'n onderhoud met jou, en jy kan round off kursus kom doen hier by Speer International en dan kan ons jou ook uitstuur. Maar dit kan jy nie deur 'n e-pos adres hanteer nie. Jy bel ons, daar is 2 nommers op die skerm. Dit is myne en Andre Strauss se nommer. Bel ons en ons praat met jou. God seën. En toe ek uitkom, toe sien ek 'n groot tonnel met 'n lig wat skyn en ek het gehoor die Here sê, dit is nou verby. Van daar was ek in Koppies Anchor Ranch gewees, baie goeie rehab gewees, dit was 'n streng rehab gewees. En ek het daar reeds my vrou ontmoet, Mariska Slabbert. En net daarna, toe ek 7 jaar skoon, en die Here het hier die roeping in my lewe gesit om nog 'n rehab oop te maak saam met haar. Ons het die rehab begin, Line of Judah Ministries. Hy sou nou 11 jaar oop gewees het. En om terug te kom, dit was 'n challenge gewees. Dit was nie net oor die maak 'n rehab oop, daar was struikelblokke, daar was aanslag gewees. Ek het verlief op Here geraak. Heeltemal verlief en met hom gepraat. En dit het op my hart gesit om mense te help. Dit is nog altyd my passie gewees om mense te help. Maar ek het ook in die bediening seer gekry deur familiaar te word, deur people pleasing te doen. En weer eens, in die 7 jaar dat ek en my vrou getroud is, het ek 'n pragtige dogtertjie, Shaan Slabbert, en 'n seun, sy naam is ook Johannes Albert Martin Slabbert die derde, so sy naam is ook Albert, as hulle noem naam is Albert. Die Heer het my gesien met 2 pragtige kinders. En ook op die aanslag het ek my vrou verloor. Ek was so besig in die bediening gewees dat ek vergeet het dat ek 'n familie het en my vrou. En ons is geskei toe op die einde. En sy bly in Klerksdorp en sy is 'n baie goeie ma, pragtige vrou. Ek prys die Here en eer vir haar lewe ook. En ek wil ook net dankie sê dat sy so goeie ma is en na my kinders kan kyk. Met na die rehab het ek die rehab verloor. Dit was 4 jaar dat ek weer teruggeval in die verslawing en 5 jaar teruggeval in die verslawing en weer die moeilike pad gestap. Eindelijk onnodige pad gestap, want op die 11de uur gee ons op. En eindelijk op die 12de uur is eindelijk wanneer alles gebeur. Dis wanneer God alles in plek laat val, so baie keer gee ons te gaan op, en ek voel om te sê, in die 11de uur is alles daar, maar ons sien dit, maar ons gee op. Dis dalk net 'n slukkie drank, of dis dalk net 'n stukkie lyn wat 'n mens vat, maar eintlik is dit so onnodig gewees om daai stukkie te vat, en weet 7 jaar, 4 jaar van die verslawing te val, en vir jouself terug te kyk en sê, hoorie, wat het ek bereik in die 4 jaar? Net mooi niks nie. Jy gaan agteruit, jy raak passief, jou verhouding met God raak koud, jy raak lukewarm. Ek was pastoraal, ek het 'n bediening gehad en ek het heeltemal net so, het ek my parels vir die varke gegooi.
Maar ek voel om vandag te sê vir julle, dit is nie die einde van die wêreld nie, dit is glad nie die einde van die wêreld nie. God kies om te red, ons dien 'n God met 'n regterhand wat groot is om te red, en hy sê tog ons is sy oogappel, en hy sê tog, hy sal ons nooit los of in die steek laat wat 'n belofte is. So ek praat bietjie van my lewe, maar ek praat meer in tyd van God, wat God vir ons gedoen het en wat God nog steeds besig is om te doen. Ons raak blind in hierdie wêreld. Ons raak blind in die sielende dinge wat die Satan voor ons sit met hierdie, hy sit 'n doek voor ons oë wat eintlik net daar is om te sê, weet jy wat, trek dit af en gooi dit weg. Maar ek sê vandag vir die Here dankie dat hy nog nooit opgegeet het. Ek is vandag 42 jaar wat hier gegaan het. As jy nou val, dit was die karongeluk waar ek my rug gebreek het. Ek het weer rugby daar gespeel, groot of nie, maar dit was bietjie te laat om my ouderdom. Ek was vergiftig met sianiet, ek hou nog asem, ek is nog gesond, die gat in my long is toegegroei, ek was demone gevange, en laastens was ek met 'n borrel gesteek. Ek was dood hier gewees. As ek sê dood, my oor het omgedop, en dit soos in, ek voel net, hoor jy is weg, en toe skrik ek weer wakker op 'n ander plek gewees, so daar is tyd waar ek heeltemal weg was, en toe word ek wakker in die hospitaal, toe werk aan my arm. Al die dinge wat my gebeur het in die tydjie goed, is net deur genade en genade alleen. En ek sê, dankie vir God. En soos Paulus ook al sê, Here, haal hierdie doring uit my vlees uit. Maar die doring is reeds in die vlees vir ons allemaal, om onsself te remind dat God lief is vir ons, dat God omgee vir ons, dat God nie, sê hy, my genade is genoeg, neem net my genade, ek is hier met jou. So die genade wat God vir ons het, is sufficient vir ons. Elke oggend sal nuwe genade. Maar ons raak codependent aan dinge van die wêreld. Ons raak so codependent, en ek is eerlik waar, ja, as ek nie met my kinders 'n dag kan praat, hier raak so codependent, dan begin ek worry, en ons worry verniet. Maar hulle het ook 'n lewe. Hulle gaan ook aan. My vrou kyk mooi na, hulle het ook skool. Daar's tye en dinge en plekke wat ons moet besef. Die duivel is besig met snaakse dinge, en is eintlik alles om ons. Jy moet jouself kan verstaan. Ek was so codependent geweest op baie dinge, dat ek 'n warrior begin raak het, ek begin worry het in alles wat ek doen, worry is dit reg, en ek vergeet eintlik om my oop Jesus Christus te hou. Vir my vandag om te sê, die wat daar buiten sukkel met al die dinge, en ek hoop toch graag, hierdie boodskap wat ek vir julle gee, en wat my gebeur het, en van my vriende dat het hoor, op YouTube, wanneer ook al, wil ek ook nie dankie sê vir God, jou eerste. God gee nie op nie, God red altyd. En ek wil graag sê wat Job gesê het ook, al tref 'n ramp jou 6 of 7 keer sal God jou red. Baie keer voel ek soos Job, ek voel ek het alles verloor, maar eintlik het ek niks verloor he. Eintlik is ek baie ryk. En die rykheid van God en die koninkryk van God is in ons harte. En dis hoekom het so belangrik is om ons harte te beskerm. Ek wil dankie sê aan Rooie Strels, ek wil dankie sê aan School of Fire, dat hulle nooit, toe ek hier aangekom het, het om Rooie gesê, ek like jou. Jesus is lief vir jou. Wil ek net sê, dankie daarvoor. Dankie vir die geleentheid dat ek hier kon gekom het, en dankie dat God hier lewe, en dankie dat God hier wandel. Ek wil ook sê, Here, seën vir ook vir Essay. Seën hulle waar hulle gaan. Seën vir Rooi is met dubbel porsies, en die regering, wat voor ons lê, en goed ook, dat hulle sal besef, ons dien 'n God, en 'n lewende God. En sy woord is like a double-edged sword that cuts through bone and marrow. Die woord is waar, en die woord is God alleen, en die woord het vlees geword, en Jesus het vir ons kom sê en wys hoe ons moet lewe. Nogmaals dankie. Dankie om Rooies. Dankie my ma. Dankie vir my pa. Daar waar hulle nou is op die plaas, hulle is 75, maar hulle gee nou net oppie. Dankie vir my kinders dat sê, papa, ons is lief vir jou. Ek wil ook sê dankie. Dankie vir Strys, dat ons opnames doen. En hierso waar ek hier kan loop, hier buiten, en uit kan stap, is die Here, dankie, nogmaals dankie. Prys die Here, ek wil jou uitnooi na School of Fire toe. Nou wat gebeur by School of Fire? Jy kan menigte dinge hier doen. Jy kan vir 'n pastoor kom leer, vir 3 jaar lang. Of jy kan vir 'n berader kom leer. Jy kan vir 'n evangelis. Jy kan jou bekwam om vir God te werk. Jy kan ook 'n gap jaar vat. Maar nou het is ook gap seisoene. Dat jy net vir 3 maande kom.
en net 'n grondslag in jou lewe kry, 'n fondasie kan kom bou by School of Fire. Die nommer is nou op die skerm. Al wat jy moet doen, jy moet net jou e-posadres sound to WhatsApp en ons stuur vir jou inligting. Jy kan ook na die inligting vir ons bel en 'n bietjie gesels en ons kan hierdie ding uitmekaar uitsit. Daar's ook 'n volunteer afdeling wat jy op die plaas by die krokodille kan kom werk. Hier's ook ander afdelings. Daar is kamerawerk, daar is klankwerk. Ag, daar is baie om op te noem. Daar's leerwerk, daar is materiaalwerk om rokke te maak. Jy kan hare doen, jy kan naels doen. Baie verskeidenheid goed wat ook baie prakties is. Skakel ons en ons kan met jou gesels by School of Fire en ons het 'n baie mooi track record. Jy kan ons ook volg op ons page van School of Fire. Nou ja, die nommer is op die skerm. Stuur nou jou